Ek groet jou weer by Vrouwe van Uitnemendheid. Dankie dat jy ingeskakel het en dankie dat ons jou hand kan vat en saam met jou op pad stap. Dit is my oggend vir oggend werklik 'n voorreg om Dr. Leonie hier by ons te verwelkom in die atelier. Ons gaan lekker saam met haar kuier en ek weet, na hierdie gesprekke met haar gaan jou lewe nooit weer dieselfde wees nie. Vader het haar opdrag gegee en sy gaan bietjie met ons dit deel vanmôre vir sy liggaam en hoe om sy bruid voor te berei. Leonie, baie welkom by ons vanmôre. Dankie baie, Jelma. Dit is regtig 'n voorreg om hier te wees. Ja. Om regtig te weet, die kykers wat gaan kyk na die program, en my gebed is sommer werklik net, dat die Here so oor hulle sal kom, en dat elke vrou sal opstaan, dat elke vrou sal weet, hulle is uniek, soos wat jy uniek is, dan wie ek nou kyk. Amen. Leonie, vertel bietjie vir ons, wie is Leonie? Leonie is sommer 'n kalfo dogter van Vader God, en awesome. Leonie is sommer net die meisiekind wat regtig dit geniet om saam met Jesus te stap, en Leonie is regtig net die kanaal van die Heilige Gees. Sy is gelukkig getroud met 'n fantastiese man en Leonie is die ma van die twee mooiste dogters in die hele wêreld. Ja, Leonie, daar was 'n tyd in jou lewe wat Vader, jy van aangesig tot aangesig, by Vader, 'n opdrag gekry het vir sy kerk. Maar ek wil nie eintlik sê kerk nie, ek stel dit verkeerd, vir sy liggaam. Want kerk is 'n denominasie, maar liggaam is breed. Kom ons gesels bietjie daaroor. Ja, weet jy Elma, mense dink altyd hierdie goed gebeur in hoogheilige oomblikke. Met my was dit gewees in 'n ongeluk in 2000. En wat uitstaan, as ek net vinnig vir die kykers net kan sê, is Jesus se oë. Wow. Toe ek in Jesus se oë gekyk het, het alles vir my verander. Die uitkyk van mense, hoe ek mense gesien het. Die uitkyk hoe God ons sien eintlik. En iets wat vir my uitgestaan het was, soos wat Jesus na my gekyk het in daardie nabydoodse ervaring, het ek al hoe deurskynender geraak. Wow. En dit is net oomblikke wat ek en jy kan weet, wat die Here net vir ons sê, weet jy wat, ek kyk dwars deur jou, en ek sien nie wat 'n Elma sien, of wat die wêreld sien nie, ek sien die potensiaal wat ek binne in jou geplaas het. Wow. Daar het Jesus vir my gewys 'n ring, op sy hand wat soos 'n seelring gelyk het, en ek het geklik, dis die verlore seun en dogter, se storie. Jy weet, in hoor mooi, die verlore seun en dogter. Yes. Op die einde van die dag, gaan dit nie oor godsdienst nie, want dit gaan oor sy seuns en dogters, wat in huis toe kom. En dit is breed, want seuns en dogters is breed. En ook daar het hy vir my sandale gegee, en ek het gesê, Here, dis reg, ek sal hulle gaan aantrek, die skoene van vrede, en jy sal nou ook my hart hoor, as jy my vra, wie is dit wat kan inskryf vir kursusse, dis allemaal wat sandale kan aantrek. Wow. Dit is werklik wat dit is, en voor ek by die poorte van die hemel uit is, was daar so kleed wat hy vir my gegee het, en amazing, ek het omgedraai, en die Here het my nie teruggestuur, en baie mense word teruggestuur, maar dit wat ek gesien het, was so groot, sy oë, en dit wat hy gedoen het, ek het rarig vir hom net so gewys, dis reg Jesus, daar gaan ek. En my lewe is verander van die dag af. Ja, dis ongelooflik. Maar kom ek hier gesels bietjie, daar's 'n groot verskil tussen kerk en bruid. Want kerk is godsdiens, maar bruid is verhouding. Kom ek hier gesels bietjie daaroor. Elma, jy praat nou oor die punt van God se hart. Dit is wat jy nou aangeraak het. Want as ons net kan verstaan, God is liefde, en liefde is God. Wow. En as jy daaraan dink, ons gaan in 'n bruilof in. 'N bruilof spreek van liefde. Yes. Weet jy, dit kon gewees het weer 'n Eden, om te gaan gardening doen. Maar, hy praat van bruilof. En dit is wat ek en jy nou kan uitsien. En dat bruilof daar is, om te kan sê, maar dit gaan oor liefde. So lief het ek jou gehad, Elma. Ek wil nie net, jy moet eendag die hemel beerwe nie. Maar ek wil hê op aarde, moet jy reeds weet, jy is my seun se bruid. En ek sien jou so kosbaar, dat jy reeds gevul is met daardie kleed van die Heilige Gees, wat om en oor jou is, en die glorie van die Here. En dit is die verskil. So bruid is nie kerk nie. Yes. Kerk is nie bruid nie. Maar die bruid sit binne die kerk. En dit is wie God besig is om uit te haal. Regtig mense wat besef, dis nie religie nie, ek wil die Engelse woord gebruik, maar dis relationship. Dis daardie wat saak maak. Jesus kom en hy sê, toe hulle vir my strikvraag vra, nou, hierdie was amper strikvraag wat jy my vra, jy weet, en hy sê, wat gebeur, hoe gaan jy die ewige lewe hê? Hy praat net van liefde. Liefde uit jou hele hart uit,
jou hele ziel, jou hele verstand, al jou kracht. Yes. Hij praat niks anders as liefde nie, Elma, net liefde. Want hij is liefde. Kom ons gesels bietjie oor die bruid, Leonie, dis jou hartse passie. Om die bruid van Christus te sien opstaan. En soos jy sê, dit gaan nie in 'n kerk wees nie. Dis oor die nominasies heen van die bruid opstaan. Ja, ja. Weet jy, ons vrouens sukkel as God in sy woord praat van seun van God. Mm. En dan denk ek sukkel die manne weer met die deel van dat hulle bruid is. Is. Yes. Maar op die einde van die dag gaan dit daaroor. Mm. Om Christus te behaag, mm. om regtig vir Vader ja te kan sê, om regtig vir Christus die ja-woord te gee. Mm. En wat uitstaan van bruid, is die liefde. Mm. Wat uitstaan, is die vonkel in jou oë, as jy oor hom praat. Mm. En dit maak die verskil. Mm. Dit, Elma, laat 'n stikkende, stikkende wêreld yes. daar buite, na ons kyk en vra, wat het jy wat anders is? Daar's hoeveel mense wat so seer gekry het in die kerk. Soveel en is so reg oor die land waarheen gaan wat mense net sê ek is so stikkend, ek is so seer. Hoekom is hulle stikkend en seer? Want daar die liefde was nie daar gewees nie. Yes. Maar uit hierdie op 'n opdrag wat Vader jou gee, wat jy in Jesus se oë kyk, het daar kies die lewe gebore. Kom ons gesels bietjie oor kies die lewe. Weet jy die lewe is eenvoudig. Mm. En die lewe moet geleef word. Yes, yes. En daar is 'n paar goedjies wat gebeur het in Eden, in die tuin van die ooste, daar waar dit gebeur het. En van die eerste goed net is, gee die vyand geen vatplek in yes, jou lewe nie. Yes, amen. Ek stem so. Die tweede wat gebeur het is, dat hulle skaam was. Mm. En ek sê jou, wat die vrouens van die wêreld breek, is skaam. Ja, ja. En ek wil sommer hierdie skrif hier inlees. Die woord kom dan uit Psalm 45 vers 12 en hy sê as die koning u skoonheid begeer, want yes. hy is u Heer, buig u dan voor hom neer. Mm. En dat ons net besef as ons ingaan in die teenwoordigheid van Christus, wow. is dit werklik soos 'n Ester. Mm. Ons gaan in met die verwagting, hy gaan sy scepter vir ons lig. Mm. Ons gaan in met die verwagting, yes. ons kan met alle vrese na hom toe kom. En die oomblik as hy sy scepter gaan lig, dan gaan jy en ek besef, wie is die ware bevryder van vrees in ons lewe. Hoe skuldig jy ook al voel, as jy sien hoe lief hy jou het, sal daar die begeerte om jou skoonheid vir hom te gee, dit wat hy vir gedoen aan die kruis, sal dit uitkom. En dan ook daar die, net die laaste gedeelte van verwerping. Ja, Elma, ek het 'n passie vir mense wat stikkend is, want ek weet wat Vader in my lewe gedoen het. Yes. En weet jy, mens kon dit nie doen nie. Geen mens, geen medikasie, geen niks nie. Maar hy wie in my woon, wie liefde is, en liefde is hy, hy het dit kom verander. Wow. En jy is 'n getuie daarvan. Want ek dink daar's nie iemand wat vandag kan sê, ek sukkel nie met verwerping nie. Ja. Ek dink ons almal gaan een of ander tyd deur 'n stadium van verwerping in ons lewe. Ja. En Elma, ek sê weer, as jy die verhouding begin kry met die Here, dit verstaan. Dit maak so 'n groot verskil, want jy gaan in jou binnekamer in en dit is hierdie gedeelte van omdat hy my liefhet. Begeer hy my skoonheid. En wie is dit hy anders wie my die skoonheid gee as hy wat in my woon. Yes. En wat my in daardie spieël kan laat kyk, daardie glas van see wat voor sy troon is, om daar te kan staan en in af te kan buk en regtig te kan sien dat die weerkaatsing van my op daardie see van glas die weerkaatsing is van Christus aan die regterhand van Vader, waar hy vir jou en my bid om regtig te word wat hy vir ons bedoel het. Kom ons gesels bietjie oor kies die lewe. Dis 'n kursus wat jy aanbied. En jou hart en jou passie is dat daai kursus reg oor Suid-Afrika sal hardloop en mense se lewens verander. Maar dis nie net 'n kursus nie. Dis nie net konferensies nie. Op die einde van die dag wil jy mense oplei wat weer ander kan help om in te kom. Kom ons gesels bietjie daaroor. Elma, ek sê altyd as ek na 'n plek toe gaan, dan gaan ek nie om bevryding te doen nie. Ek gaan nie regtig om genesing te bedien nie. Maar ek gaan om die mense te leer wat na die konferensie toe kom, ja. dat hulle dit ook kan doen. Ja, ja. Want dit help nie net een staan daarvoor
in een doen alles nie. Dit is nie lichaam van Christus nie, dit is een one man band show. Yes, yes. Maar om op die einde van die dag mense in te rig in hulle binnenkamer, ek sê in te rig in hulle binnenkamer, dat hulle binnenkamer regtig die plek raak voor Godse troon. En elke mens het eindelijk daar die opdrag. Weet jy, dit begin so eenvoudig, jy kan net vir een glimlach gee. En daar begin jy net besef, maar ek kan een verskil maak. Ek kan een verskil maak aan hierdie persoon wat achter die til staan, by die supermarkt. Ek kan een verskil maak as die petrol jochie vir my iets gee. Ek kan die verskil maak by die stop and go's. Net om te glimlach. Nou, hoeveel te meer kan jy een verskil maak as jy by jou werksplek vir iemand vra wat down lyk. Maar hoekom voel jy so? En weet jy wat, jy hoef nie net daar te sit en een of ander tydskrif hulle te gee nie. Jy kan hulle bedien, want jy besef waaroor dit gaan. En jy kan vir hulle leer, maar weet jy wat, eintlik vrees jy net jou baas. En iewers te kom 'n erg manipulasie in jou lewe in. Yes, yes. En dis amazing. Mense is altyd bang. Hoekom is ons bang, Elma? Want dit gaan nou die shame. Weereens wat gebeur het. Dan denk jy, maar wat sal mense nou van ons sê? Gaan ek en jy nou reg praat oor die camera? Ja, dit gaan nie hoor. Reg lyk. Yes. Praat ek en jy reg, lyk ek en jy reg nie. Maar waaroor het gaan op die einde van die dag is, ons bedien nou vrouwens van uitnemendheid. Yes. Deur vir elke vrou te sê, hou op skaam wees, begin in jou eie huis. En dien, want dit is wat Christus se bruid is. Dus, dit is om te sê, ek serve. Nie van ek kyk van na bo af nie, ek serve. Yes. Kom ons gesels bietjie oor die aspekte van kies die lewe. As jy kyk na die aspekte van kies die lewe, dan wil ek amper sê, dit is nog te ingewikkelde woord, as ek dit vir jou so kan stel. Maar waaroor dit regtig net gaan is, elke mens wat God geroep het in sy woord, was geroep met die woorde, moenie vrees nie. Yes. Of het Gideon was, of het wie ook al was. Ja, elke, en jy kan kyk na Moses, jy kan kyk na Maria, jy kan kyk na Esther, na elke liewe persoon het gesê, moenie vrees nie. En dit is die eerste wat ons in die wêreld nodig het, is moenie vrees nie. Moenie vrees nie, ken die Here jou God. Wees stil en ken die Here jou God. Daar die wees stil. Moenie net passief gaan sit nie. Ja. Maar sorg die vrese in jou lewe uit. Sorg dit uit, want Elma, ons kan nie eendag, ek wil sê, in ons hemelse tuiste ingaan wat ons voorberei is, en daar sien ons wat ons gemis het nie. Ja, net omdat ons so vrees vir alles. En verwerping, ons praat weer vinnig oor dit. Net omdat ek die hele tyd moet leef om mense tevrede hou. Of leef uit die seer uit van wat aan my gedoen is oor woorde. En dan voel ek naderhand, maar as ek nie vir 'n mens goed genoeg was nie, hoe sal ek regtig vir Jesus iets kan doen? En dis die amazing gedeelte. Elke vrou, weet jy, vrou van Suid-Afrika, van oor die wêreld, maak nie saak waar jy is nie. Yes. Omdat jy 'n hart in jou het. En omdat die koning jou skoonheid begeer is. Al wat jy moet doen is, moenie vir mense gaan wys hoe lyk jy nie. Gaan wys vir mense watter skoonheid het Christus Jesus in jou geplaas. Yes, amen, dis awesome. Want hy kom en hy sê, kies vandag. Kies die lewe of die dood, geluk of ongeluk, seën of vloek. En hy staan vanoggend by elke vrou stil en sê, jy kan kies. Want die lewe gebeur en ons kry seer. Maar hy die antwoord, is dit nie so nie? Dit is absoluut so. Om te dink, ek kan elke gedagte van my verander. Ek kan elke woord van my verander. Ja. Deur te kies. En te sê, Here, dit is hoe my omstandighede lyk. Yes. Maar Here, U verander my van binne af. Yes. Tot verheerliking van die naam. Ja, Elma, om aan te sluit by daardie wat jy gesê het van kies die lewe. Mense weet nie eers dit staan in sy woord nie. Nou kom ons kyk hier na Deuteronomium 30 vers 19, wat die Here na Moses toe kom, hy sê vir Moses, ek neem vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. En dan kom hy Elma en hy sê, wat is dit om die lewe te kies? Hy sê hier, deur die Here jou God lief te hê, na sy stem te luister, en hom aan te hang,
want dit is jouw leven in die lengte van jouw dag, zodat je kan woon in die land wat die Heere aan jouw vaders beloof het. Maar kijk hier die gedeelte, ek neem vandaag die hemel en die aarde as getuienis teen julle, dat ek en jy kan weet, Romeine 8 sê vir ons, dat die hele skepping is in barensnood vir die openbaarmaking van die kinders van God. Yes. Nie die kerk van God nie, Elma, die kinders van God. En dat ons hier kan aflei, soos in die hemel, so op die aarde. En dat ek en jy ook kan weet, hoe dit ook al gaan, op die wereld, in die wereld, weet jy, ons denk aan eenvoudige goed. Weet jy, ek wil vrouwens leer, ek wil vir jou sê, as jy wasgoed aan die draad ophang, en jy kyk op en jy sien een wolkie, so groot soos 'n man se hand, bid, yes. Bid, want dit is ons heerskappy, dit is wat die skepping in barensnood is voor. As jy in jou tuin loop, as jy met jou virkie onkruid uitspit, weet jy, ek maak nie my tuin skoon, sonder om daar te staan en te sê, Here, ek kies die lewe. Ek wil die onkruid uit my lewe yes, uithaal. Amen. En dis weer wat ek wil terugkom, na verhouding toe. Kom net terug by daar die punt van, hou op om alles so gecompliseerd te maak. Maar besef, die Here het vir jou die lewe gegee. Jy weet op 'n 4x4, ek kan nou nie sy naam sê, want ek kan dit nou nie adverteer nie, staan daar One Life, Live It. Yes, yes. En op die einde van die dag, het ons net een lewe. En sy naam is Jesus Christus. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. En hy kom, en hy sê vir jou en vir my, maar Elma, kies. Yes. Kies wat jy vandag gaan doen. Ek wie die soewereine God is, wie die skepper is van die hemel en aarde, ek dink soveel van jou, dat ek 'n keuse binne in jou geplaas het, om of kerk te wees, of bruid, of om net te leef in traditie, of om 'n regtige verhouding met my te hê. Die volgende kom my hier, en hy sê, kies dan die lewe, kies tussen die lewe en die dood. Weet jy, as ons kyk na ons gesprekke, ja, en ons sien hoeveel dood ons spreek, ons, is waar. As ons dit net kan begin verander, wat ons uitkyk is van ons gesprekke, as mans en vrouwens net die commitment wil aangaan en te sê, ek gaan jou reg help, as jy dood spreek, vriendinne onder mekaar, jou, met jou kinders. Ja, is die waarheid. Jy weet in die begin wip jy vir jou, jy wip vir jou, of jy amper in 'n ander geloof is, nee, want wie is iemand nou, want ons soek lewe, 'n lewe van offens. En as ons net by daardie plek uitkom, en net almal mekaar kan help, om eintlik die lewe te kies, om eintlik lewe te spreek, weet jy almal, dis hartseer, dat die kerk nie verstaan, Jesus kom vir sy bruid nie. En dat daar nie geleer word. Jy weet die kruksaak waaroor alles gaan is. Hy sê, soek eerste die koninkryk van God. Wat is die koninkryk van God? Waar pas ek en jy in die koninkryk van God? Weet die kykers regtig, daar's 'n Vader in die hemel. Weet hulle regtig, Abba Vader het 'n skoot. Weet hulle regtig, hulle kan op Vader God se skoot gaan sit in gees, en hulle kan net daar rustig raak. Kan hulle regtig glo, dat Jesus die een is, wat vir hulle gesê het, en kyk, ek is met jou, tot die volleinding van die wêreld. Dat Kolossense 3 vir ons in werking kom. Ja. Bedink eerder die dinge wat daar bo is, as die dinge wat op die aarde is, dat het regtig vir jou en vir my 'n werklikheid raak, dat God, Elma, God, die Heilige Gees, binnenkant in ons is, en dat ons uit daardie deel uit sal begin lewe spreek. Dis altyd vir my so klassiek gewees, klassiek wil ek sê, as ek huisbesoek gaan doen het, maar as niemand geweet het, ek kom kuier nie. Hoe hulle goed net wegsit en wegsteek, wat ook al in wegsteek en hoe verskoon, hoe lyk jy huis? Maar hoe lyk jy, jou huis, wie jy is,
Jy weet vir die Vader. Yes. Geniet jy hom wie in jou woon? Geniet jy hom as eregas in jou lewe? En net uit daardie ding uit te kom van hierdie verskriklike wettisisme, maar so moet ek wees en so moet ek wees, want die woord kom en die woord sê vir jou, maar waar die Heilige Gees is, daar is daar vryheid. Daar is absoluut vryheid. Ja. En dan die volgende wat hy sê, kies die seën en nie die vloek nie. En dis die waarheid. Yes. As ons ook later gaan gesels oor dit wat in die duisternisse sal aan die lig kom, die opvolg van die boek dan van Kies die Lewe, wat as kursus die laaste 12 maande geskryf is, daar leer ek mense, jy weet, wat is die duisternis? Maar Elma, hier waar ek sit, is het vir my belangriker om mense te leer om die lig aan te sit, as om mense van die duisternis te leer. Want dit maak die verskil. Die lig sal die duisternis aan die lig bring. Amen. En verdryf op die einde. En verdryf, definitief. Ja, ja. En ook hier waar hy net sê, wat is die lewe? En in die volgende program sal ek weet verder, wil gesels ook dit, hy sê dier die Heere, jou God lief te hê. Lief te hê, ja. Na sy stem te luister, hom aan te hang. Hy sê, dis die lewe. Want baie mense vra, maar wat is dan werklik hoe ek moet lewe voor die Heere? En dis om lief te hê. Wow, met jou hele hart. Met jou hele hart, hele siel, hele verstand, al jou krag. Dis awesome en ek glo dit vir ons kykers baie beteken vandag en dat hulle regtig sal besef, dit is wat Vader se droom vir elkeen van ons is, om in die volheid te leef. Want hy kom en hy sê, Jesus het gekom, sodat ek en jy lewe en oorvloed kan geniet. Nie eendag is ons daar boos nie. En ek wil nie vanmôre sê, dit gaan net altyd met jou goed gaan en al jou omstandighede gaan reg wees nie. Maar in jou ek wil ook eintlik nie sê in jou omstandighede nie. Bokant jou omstandighede kan jy altyd met Jesus Christus in oorwinning leef. Dankie Leonie dat jy by ons gekuier het. Was regtig vir ons 'n voorreg en ons sien uit na volgende week waar ons verder gaan kuier met dokter Leonie en verder met haar bietjie gesels en moenie mis nie, skakel weer in, want sy gaan ons nog vertel van hoe leer ek werklik om hierdie lewe te leef, want dis vir my van kardinale belang, dat elke vrou van uitnemendheid op 'n plek sal kom, waar ons in die volheid van Christus sal leef en beweeg en 'n verskil maak. Ek groet jou tot volgende week, tot ziens.